Hallo julle, dit is alweer Nanine wat vandaag met julle gaan gesels en bietjie story vir julle gaan vertel. Ok, ek het besluit, ek gaan net 5 geheime vir julle vertel, want het is nogal moeilik om aan geheime van myself te dink, want baie min van julle dalk weet. Wel, so, is julle reg vir die 5de en ons laaste geheim. Ok, shhh, is jy reg? Ok, ek hou baie meer van honde as van katte. Honde is altyd bly om jou te sien en altyd, hulle wil altyd net met jou speel. So dis mos lekker as iemand die hele tyd net met jou wil speel wanneer jy wil speel, nê? Nee. Ek moet onthou, shht, moet nie vir die katte vertel nie, ek wil nie die katte se gevoel het seer maak nie. Ok, so ons gaan nie gaan kry, ek gaan weer vir jou 'n glasie sap of water of tee, 'n koppie tee en 'n broodjie of 'n koekie of 'n beskuitjie en dan kan sit jy weer voor die skerm en dan begin ons met ons storie. Ok, en 3, 2, 1, gaan! Ok, is julle reg vir vandag se storie? Kom ons kyk waar gaan dit. Hierdie boek se naam is Ek voel alleen. Dink julle dis lekker om alleen te voel soms? Kom ons kyk. Wanneer ek alleen voel, voel dit of ek heeltemal op my eie is en of niemand my lief het nie. Hy is maar alleen in 'n bootjie op 'n rowwe waters. Wanneer ek alleen voel, voel dit of almal pret het, behalwe ek. Kyk, hoe mamma en papa was skottelgoed, Boete en sussie speel bietjie kaarte, selfs die hond en die kat speel saam. Wanneer ek alleen voel, voel dit asof almal anders is as ek. Van die dinge wat my alleen laat voel, is wanneer ek anders as ander mense lyk of voel. Of wanneer ek hulp nodig het en almal te besig is. Nou, dis nie lekker nie. Of wanneer dit vir my moeilik is om te praat oor hoe ek voel. Veral as daar baie mense om my is. Ek dink dit gebeur soms met ons by die skool, nê? Nee. Almal voel partykeer 'n bietjie alleen of anders. Of dat hulle nie inpas nie. Kyk hoe sit hy net op die heuweltjie en speel met die skoenlappers, terwyl al die ander maatjies op die speelgrond speel. Wanneer ek alleen voel, probeer ek onthou dat daar honderde en duisende mense reg oor die wêreld is wat dieselfde voel. Of ek speel saam met my beste maatjie wat graag dieselfde dinge as ek doen. 'N Mens hoef nie bang te wees as jy partykeer alleen voel nie. Dit gee my tyd om na my eie gevoelens te luister en self dinge uit te werk. En dit laat my baie goed voel. Kyk net daar, sit hulle en kyk vir die verskietende ster. Partykeer is die dinge wat my anders laat voel, juist die dinge waarvan my vriende en familie die meeste hou. Fluit, fluit, vandag se storie is uit. Ek wil net graag vir julle sê dat julle altyd moet onthou dat julle eintlik nooit alleen is nie. Want God is altyd saam met jou, soos in altyd, selfs as jy slaap. So tegnies is ons nie altyd eintlik alleen nie, al voel ons soms ons is alleen. En jy moet altyd onthou dat jy volgens God se beeld geskape is. Dit beteken jy is perfek
nes jy is. Asseblief onthou om vir ons enige foto's of video's van julle gunsteling boeke te stuur of selfs net enige toertjies of talente wat julle kan doen. Julle kan dit stuur na gracekids@gracelife.co of julle kan dit WhatsApp na 021-880-0168. Program te kyk. Jesus gee vir ons slim koppe, sterk lyfies en mooie hartjies. Sien julle môre weer. Bye.